Goeiedag. In die video wys ek maar net vir julle hoe om van aardappelskille wat jy byvoorbeeld nou, wat die vrou maar gaan kos gemaak het of so, nou om die aardappelskille in die veilige drom te gooi, is mos nie reg nie. Of julle vat die skille, dan gooi die skille binne in sakkies of ja, verstaan jy nou, maar jy kan het gebruik, jy kan het in die tuin gooi, jy kan het in 'n hoekie in die tuin sit, en dan kan jy daai hoekie gebruik so, wanneer jy byvoorbeeld nou weer dit vir planting gebruik. Jy gooi die gooi sand oor, of jy gooi ander vuil afvalgoed gooi jy bo oor, en dan groei die aardappelskille weer. Hier kan julle sien, hier het ek die, dis nou die suurlemoenboom se blaar, se blommetjies. Wanneer dit afval, vat ek daai blommetjies en die blare, vee dit by mekaar en gooi dit bo oor daardie aardappels wat jy skille wat jy gegooi het, so die, ja, vee dit by mekaar, gooi dit oor die skille, en dan kan jy die sommer gebruik as 'n filter vir die grond bo. Hulle noem dit 'n mals of 'n dekking op die skille, so wanneer gou die skil nou begin donker word, dan begin die skil uit te loop. So as jy aardappelskil in 'n sak sit en die sak is toegemaak, dan na tyd dan gaan die aardappelskille begin groei, want dan verbeel die aardappelskil so in die oogies, dit is nag, en dan begin dit of jy probeer maar as grond boor hom, en dan gaan hy begin groei. Dit is wat julle kan maak met julle sinne. Jy kan 'n lekker oes op die einde van die dag kry, as jy byvoorbeeld nou in die geval, so jy hoef dit nie weg te gooi nie. In die eerste plek maak dit vir jou kompos, en in die tweede plek maak dit vir jou skille wat jy kan gebruik om oogies te kry, sodat jy weet dit kan gesien jy daar wat ek nou gebruik. Nou vee ek dit by mekaar en ek gooi dit bo oor, ek strooi dit bo oor die skille wat jy iewers gegooi. Jy kan sand oorstrooi, maar dis hoekom ek nie daardie skille of die blommetjies afval, ek gooi dit nie weg nie. Ek gebruik dit weer vir kompos, en so hou julle mos die natuur in die gang. Sien julle, jy kan tot die suurlemoen vat, dan kan jy dit ook iewers gooi, en dan gooi jy sand op die boor, en dan tik jy sê, jy sien, daar kom klein boontjies uit, wat jy weer kan oorplant om weer vir jou ander vrugte te kan gee. Daar gooi ek nou die, ek strooi nou die blommetjies bo oor die aardappels skil. As julle kan sien, aan die linker en die regterkant is daar reeds aardappels wat uitgeloop het, wat daar weer klaar begin groei. En sien, dan vat ek nou byvoorbeeld so die vrot tomaties, ek maak het, breek het oop of gooi het daar neer, hy sal self oopgaan en dan kan hy self begin groei genereer. So dit wil sê, jy gooi die tomaties daar neer. In dieselfde tyd, daar kom maar boontjies uit, ek sal vir julle nog later weer wys. Daar kom boontjies uit, die boontjies kan jy uittrek, oorplant weer en weer vir jou nuwe tomatieboontjies te gee. Sien, daai tomaties kan jy weer gebruik, so dan het jy tomaties met aardappels. En toe hulle sê aardappels en tomaties in die familie. Hoe dit net in mekaar sit, weet ek nie, maar hulle sê dis familie, so dis net die ding. So nou wag ek net tot hy nuus wat daar in die tussen staan uitloop, en daar kan jy sien op die punte daar's en weer aardappels wat daar begin ver gegroei het hulle. So hulle gooi ek nou net laat want tyd meer takkies of blaartjies boor, en dan sal dit vir my laat want tyd weer nog meer aardappels gee, verstaan? Dit is hoe die storie eintlik werk. Is interessant hoe dit gedoen kan word. 'n Mens net tyd het, en dan net as dit nou so kom, hou dit nat, laat dit sien dat dit begin vog raak, laat jy water kry, en dan sien aardappels begin vorm. So jy het nie 'n probleem om nie 'n tuintjie te hê, jy kan 'n tyre vat, jy kan 'n drommetjie vat, jy kan 'n emmer vat, enige ding kan jy gebruik, en dan kan jy vir jou daar plant, of jy nou op 'n patio bly, of die 10de verdieping in 'n gebou bly, en of jy nou op die grond bly, jy het nie 'n verskoning nie. So daar is dit. Ek sal vir julle van tyd tot tyd sal ek vir julle weer wys hoe om ander maniere te hê wat jy kan gebruik om te plant. Daar is die tomatieboom, daar is 'n taamlike paar tomaties aan. As ek wil, kan ek van die blomme afpluk, maar ek gaan dit vir tydelik eers los. Mense, dit is wat ek vir julle vandag kan gee. Maak gebruik van die opsies wat daar is, en subscribe en follow my, en vra sodat ek vir julle meer kan gee. Lekker dag vir julle verder. Bye.